Suid-Afrikaanse boere was nog altyd baie progressief en innoverend en hulle is voortdurend op soek na beter maniere om hulle werk te vrug. Ons gesels vanoggend met Michelle de Lange, skakelbestuurder by die melkprodusente organisasie oor innovasie in die suiwelbedryf. So goeiemôre en hartlik welkom. Goeiemôre Elsa. Goed Michelle, hoekom is innovasie of vernuwing so belangrik vir die melkprodusent? Wel, nuwe idees en doeltreffender maniere van doen is eintlik maar die essensie van innovering. Ja. En dit verseker die volhoubaarheid van ons melkbedrijf en die omgeving waarin ons produceer. Mm-hmm. Ons Suid-Afrikaanse melkprodusente is uniek. Hulle is veerkragtig. Maar desniettenstaande gaan ons soek na oplossings vir probleme met voortduur as ons boere meer met minder moet produceer. Ja. Nou, ons staan midden in die vierde nywerheidsrevolusie en ons sukkel nog om precies te verstaan wat het behels en wat het nou eintlik beteken. So, watter impak het so iets op die melkprodusent? Wel, die vierde nywerheidsrevolusie verwys eintlik maar na die toenemende gebruik van bestuursinligtingstelsels en presisieboerderypraktyke om meer akkuraat en beheerd jou gewasse te verbou en jou vee groot te maak. Ja. En dis ook die robotika of enige outomatisering van bestuursaspekte en alles uiteindelik om effektiwiteit te verbeter. Ja. En die tempo waarteen deurbrake plaasvind, selfs in die suiwelomgewing, is ongekend. Wêreldwyd vind daar ontwikkeling plaas in voeding, veeteelt, genetika, dieregesondheid. En ek dink binne die plaashek moet jy jouself afvra of jy deel uitmaak van die innoverende verandering rondom jou. Ja. Die vierde nywerheidsrevolusie kan of 'n geleentheid wees of 'n bedreiging. En jy moet kyk of jy strategies in lyn is met die wêreldwye ontwikkelinge. Word die mense op jou plaas die geleentheid gegee om intelligente risiko's te neem? Is daar riglyne vir die doelwitte wat jy wil bereik in elke afdeling en word dit oorgedra aan jou mense? En dan natuurlik word die personeel gemotiveer en beloon om met nuwe kreatiewe idees te kom. Ja. Kyk, wanneer jy moet fokus op die suiwelbedryf en iets soos tegnologie, hoe het dit verander oor die afgelope 10 jaar? Wel, ek sou sê daar was 'n groot skuif van die informele handgeskrewe rekordhouding na geïntegreerde, geautomatiseerde melkbestuurstelsels. En dis van onskatbare waarde. Hulle gebruik inligtingstegnologie om die data te myn, die beskikbare data te analiseer om dan nou ingeligte besluite te neem. Oral oor eintlik maar om meer effektief te kan boer. En as 'n mens verwys na publikasies soos die Lacto Data waar hulle nou vir ons die nuutste produksiesyfers gee, dan het melkproduksie per koe verbeter van 790 ton per produsent in 2009 na 2722 ton per produsent in 2018. Dis 'n geweldige verskil. Geef ons 'n voorbeeld van 'n plaaslike innovasie in die suiwelbedryf. Wel, vars in my gees, die Dairy Mile se innoveringstoekenningswenner, Fair Cape Dairies. Hulle het in hulle poging om die omgewing te beskerm, 'n sonkrag oorskakelingsprojek geïmplementeer om 'n gedeelte van hulle besigheid oor te skakel van die tradisionele kragstelsel of grid na groen energie. En die Fair Cape melkkoeie word nou gemelk gedurende dagure met 'n sonkragstelsel wat geïnstalleer is in die melkery om die nodige elektrisiteit te verskaf. So dit het heel wat, ek bedoel, daar is ook kreatief, jy weet, wanneer mens so daaraan dink. Is daar enige noemenswaardige voorbeelde van innovasie uit die buitelandse suiwelbedryf? Tjie, wêreldnuus is gemaak met daai 32 melkkoeie wat die eerste drywende melkplaas in die Rotterdam hawe in Nederland betree het. En daai melkplaas is spesifiek ontwerp om selfonderhoudend te wees. Daar is ook sonkragpanele om die nodige energie te verskaf. Reënwater word opgevang en gesuiwer vir drinkwater en dan die voer kom hoofsaaklik uit die stad uit. En die spyskaart bestaan uit brouersgraan, semels, aartappelskille en gras wat hulle sny by die speelparke en golfbane. Ja. So mens kan letterlik sê dat die melkkoeie daai afvalprodukte van die stad omskakel na gesonde melkprodukte vir die plaaslike gemeenskap. Maar is ek reg as ek dan nou sê dat 'n mens weer eens moet verwys na die belangrikheid van iets soos navorsing ook in hierdie bedryf? Absoluut, absoluut. Navorsing is van onskatbare waarde. Ja. Die verbruikersmark het ook vanjaar 'n paar wonderlike suiwelprodukte op kleinhandelsrakke gesien. So vertel ons net so 'n bietjie meer daarvan.
Wel, ons verbruikers is alle meer gemoeid met darmgezondheid en spijsvertering welstand. Mm-hmm. En dit is amper algemene kennis dat melk en melkprodukte een baie goeie voertuig is om probiotica in die lichaam in te dra. Sommige studies het selfs gevind in teenstelling met verbruikeroortuiging dat yoghurtbakterie help met die vertering van lactose, selfs in individue met een bietjie van een onverdraagsaamheid. Verdere innovering het die suiwelproteïen verbruik een bietjie gestimuleer. Mm-hmm. Die aanbevole dagelikse proteïen toelating is een beskeie 0,8 gram per kilogram lichaamsgewig. En as ons nou praat van aanbevole dagelikse toelating, dan verwys dit nou na die hoeveelheid voedingsstowwe wat jy moet inneem om aan jou basiese voedingsbehoeftes te voldoen. Nou, in een sekere sin kan een mens sê, dit is dan nou die minimum hoeveelheid van die voedingsstof wat jy moet inneem om te verhoed dat jy siek word. Dit is nie die spesifieke hoeveelheid wat jy moet inneem op een dagelikse basis, nie. Mm-hmm. En ons producte, nieuwe melkdranke en yoghurtprodukte, spog al met een ijslike 10 gram per 150 gram porsie. Tjoe, dit is ongelooflik. Die Internationale Suiwelfederasie het die Wêreldsuiwelberaad van jaar in Istanbul gehou. Wat was een paar van die dinge wat daar bespreek is? Kijk, dit is een groot geleentheid op ons suiwelkalender. Mm. Dit is internationale kenners op vakgebiede wat bij mekaar kom en bietjie skouerskure netwerk. En hulle het gesels oor die suiwel en die positieve beeld is net so bietjie weer afgestof. Ek dink hulle het gesels rondom uitdagings en geleenthede van die dag. Maar ek dink allemaal is oortuig net weer dat suiwel definitief een belangrike rol speel in een gezonde, volhoudbare dieet. Hulle het so 'n bietjie gesels rondom ander gebruike van suiwel en hoe gaan ons die ekonomiese groei stimuleer, hoe gaan die mense uitvoere bewerkstellig, wat is die dinge wat die boere op die plaas gaan moet doen om meer betroubare melk en melkprodukte te kan produseer en vervaardig. En dis maar van die temas wat bespreek is. Mm-hmm. Ons is natuurlik baie trots. Volgende jaar word die Suiwelspitsberaad hier in Suid-Afrika aangebied in Kaapstad. Mm-hmm. So dis met groot opwinding wat daar nou beplan word. En ek dink dit gaan so oor 3 tot 5 dae strek. En ons wil die boere aanmoedig om te kom deelneem en te kom leer wat is die nuutste nuut spesifiek in technologie vir die suiwelbedryf. En wanneer jy mens kyk na die mense wat allemaal daar bijeenkom, ja. Is hulle maar oor die algemeen positief oor die toekoms van die suiwelbedryf? Ja, die mense is positief. Mm. Hulle is positief vanweer die verskillende tendense wat daar is in die melkproduksie wat groei en die tendense in effektiviteit wat verbeter. Ek het net gister gehoor dat om die boere op die plaas te kan hou, gaan een mens ekonomie van skaal moet doen. Jy gaan so 'n bietjie moet, in Engels praat hulle van early adoption van technologie en ons staan voor in Suid-Afrika. Die boere geniet nieuwe technologie en hulle neem dit graag op om te kan verbeter aan hulle effektiviteit. Hmm. Baie dankie dat jy vanoggend met ons kom gesels het. Dis 'n plesier. Dit was dan Michelle de Lange.